Goeiemôre mede volksgenote. Ek is George Potgieter. Ek staan hier op 'n winderige oggend hier in die pragtige ou Groot Karoo op 'n boereplaas van oom Dirk van der Heever en sy familie. Gister toe ek hier inry en ek sien hierdie klipmuur van omtrent 150 jaar, toe dink ek, dis so simbolies van ons volk. Ons Afrikaner volk is 'n volk wat wil bou. God het ons hier geplaas in 1652 en van daar af het ons hier 'n ligpunt in Afrika geword. Iets waarop ons vandag volkome trots kan wees. Maar 185 jaar gelede staan ons volk seker voor een van sy grootste uitdagings ooit. Andries Pretorius besluit dat dit net deur God se wil en God se krag sal wees wat hulle hierdie hindernis kan oorkom. Teleurstellings van 'n voormalige veldslag by Italeni van Potgieter en Uys was rampspoedig. Maar Sarel Cilliers, die geestelike leier, is bekommerd oor hierdie gelofte, want sy gevoel is dat hy nie die nageslag wil koppel aan 'n gelofte nie. Andries Pretorius in sy wysheid lê daarop klem dat die nageslag sy eie gevolge moet dra indien hy nie hierdie gelofte nakom nie. Dis daarom juis dat soos predikers sê, betaal jou gelofte aan God. Liewe volksgenote, ek hou die gelofte aan u voor. My broers en medelandgenote, hier staan ons voor 'n heilige God van hemel en aarde, om 'n gelofte aan hom te doen, dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat sal deurbring, en dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig, waar dit hom behaag, en dat ons ook aan ons kinders sal sê, dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Kom, ons sluit ons oë tot aanbidding. Vader, Heer, ons kom buig ons hier voor U neer. Deur die eeue heen het U ons voorouers gelei, hul gebring tot waar ons vandag is. Here, as ons om ons kyk na 'n land waar daar chaos is, na 'n wêreld vol oorloë en ellende, ouers, kinders en families in puin, dan verloor ons soms moed. Ons verloor soms hoop en verkeer in klein geloof. Maar dan kyk ons op en sien die natuur daar buite. Die voëls, plante, blomme en diere. Dan kan ons nie anders as om te besef dat daar 'n Skepper is wat steeds sy skepping onderhou nie. Here, dit is waar ons hulp vandaan kom. Dit is waar ons ons verlossing van ons nood moet afsmeek. Maak ons ontvanklik vir u liefde. U wat u eniggebore seun vir ons gegee het, het ons liewer as wat ons eie moeders ons kon hê. O Vader, ons vergeet soms dit wat ons beloof het. Wees ons genadig. Laat die vlam weer in ons harte brand, sodat elke nasie kan sien dat ons deur 'n verbond aan U gebonde is. Laat die Gees ons lei op die weë wat ons moet gaan. Aan U kom al die eer en die lof toe. Amen.